elke gimmie wat die naweek deelneem aan interskole, wil ek net baie sterkte toe wens. Ek weet dit is 'n great naweek in 'n jong mens se lewe en iets waarna ek altyd baie uitgesien het. Sterk aan die coaches ook en al die personeel. Ek onthou toe ek in 2008 in matriek was, was het vir my 'n groot voorreg om die eerste span op Vorestraat uit te lei in die feesjaar. Dis iets wat ek nooit sal vergeet nie en so ver een van die hoogtepunte in my loopbaan. Ons 10 jaar in die groep is hierdie jaar daar vir julle. Ons ondersteun julle die naweek en staan vir julle kyk. En die belangrikste is om dit te geniet en vriende te maak en memories te maak wat vir ewig sal hou. So geniet dit en baie sterkte.